Weer mense op live. Hallo. Julle gaan wys net gou daar, Kruiskyk TV vang op ons op. OK, kyk maar weer hier. Ons is in Queenstown. Kom net eers hier. Kom net eers hier. Laat julle sien. Ek het ook toestemming in ons, né? Nee, maar. OK, kom kyk, kom nader, kom nader. Dis bokvleis. Is soos bok. Zeg net so. Net ten minste ook, maar dis hoe Indiërs eet. Nou hierdie noem ons roti. 'n Lekker roti. Ina, my brand. En hier maak sy roties. Vertel gou vir my, hoe maak jy hierdie resep? Lekker hard praat vir die live. Kom staan jy lekker naby die tannie. Okay. Al wat gebruik word is meel, sout en olie. Dan meng jy hom met warm water of lauw water. Maar nou hoe bak? O, hier bak jy hom, né? Wanneer moet ek, kan ek hom omgooi? Kan ek hom nie so omgooi nie? Ek moet hom opneem. Daar's die curry in my neus. Maar luister hier, pannekoek, kyk. Kyk hier, pannekoek gooi jy. Dit is 'n Okay. Is dit, ja? Okay. Maar ek gaan nog een keer try. Kan ek gou try? Kyk sien. Hou dop. Hey! Asai. Nou ja, daar sou het op internet kom maak hier so roti. Luister hierso. Aloysius, kom gou hierso. Was goed. Dis ons man wat vanaand ons verby en ons is die Here dankbaar. Staan hier by my. Jy's op Kruiskyk TV. Daarna gaan ek YouTube toe. Dan is jy nou op live. Dankie vanaand in Queenstown. Ons was nou lekker by die kerk gewees waar jy ons ontvang het. Ons gaan môre PE toe. En wat brand in jou hart? Dat ons almal praat lekker hard vir die live. Dat ons almal met oorgawe die Here moet dien. Amen. Amen. En ek weet God is besig met iets nuuts. Yes. Nie net in ons lewens en in ons harte, maar in ons land. Ons mense dink omdat dinge erg lyk en omdat dit lyk die dinge is onderstebone, maar dit is hoe dit moet wees. Alles moet eers deur mekaar is voordat alles gelyk is. Yes. As hy sang met wat sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paai gelyk maak. Hoor gou mooi. Ek sien 'n puzzle wat so, jy gooi hom uit 'n boks uit, dat is nie reg nie. En dan pak jy hom stukkie vir stukkie reg. Hy leg daar van mooi in mekaar. Nou vertel ons iets van julle Indian tradition. Ons eet nou vanaand roties. Julle Indian tradition. Wat hou julle hou van lekker spicy kosse en al daai. Kyk Roy, ons het groot geword waar ons spicy curry dishes geëet het, nee, maar van hoe oud af? Ons was klein geweest, ek was seker 6, 5, 4. Nou brand julle ook van môreoggend? Nee, glad nie. So dis net ons mense, Indiër brand. Ja, jy kan maar so mooi nie, man. Jy kan mooi eet. Kyk, ons is my voorouers, nee, is Khoisans. Ja. Ons is 'n Khoisan familie, so. Ons lyk ons het different Indian Khoisan. Ja. En so is mooi. Dit is kyk, Indians verkoop lekker goed, hulle is businessmense. Khoisan is in ostrich. Al wat ek nou kan sien, Indians wat ostrichvleis verkoop. Dat is dat het ons gemaak het vanaand met ostrichvleis. Regtig? Ja, ostrichcurry. Hy is verskriklik lekker. Is dit regtig ostrich? Ja. Nou, dis baie lekker. Daai groot batjie. Luister, enige laaste woord? Ons waardeer as die doen toe is. Mense sê dat die miskien nie. Er is baie teenkanten teen ons as gelowiges. Mense sal ons altyd teenstrydig wees. Maar ons waardeer baie wat jy doen. En toe ons in 2023 ontmoet het, by Camp Unity, het ek geweet dat ons verhouding so kwaai gaan wees. En dat ons dat die Here net gaan bou op dit. Ons het 'n kwaai weekend gehad daarna weer. En dit was nie onze planne, dit was God se planne. En ons vertrou dat God nog groter dinge in ons lewens gaan doen en in die dae wat voorlê. Luister, ons is besig om 50.000 km fase 1 deur die land te gaan in 500 dae. Wat wil ons doen met 'n bord wat ons agtertrek? Proclaim the name of Jesus. En dan glo ons, As God gegee is, as Jesus gekry het al die authority op hemel en aarde, en ons is sy voete, dan kan ons vir 'n tikkie sê maak toe. Yes. Ons kan vir aborsie sê maak toe. Amen. Ons glo, ons gaan nou herlewing veroorsaak. Yes. Saam met elke kerk wat hard bid, saam met elke kerk wat preek, saam met elke evangelis, sendeling. Ons is nie die high and mighty, ons is 'n ketting wat saamwerk, maar ons almal saam. Herlewing in Suid-Afrika, daar is nie anders te nie. Net 'n laaste ding. Vertel my gou. Ek het in Ograbies groot geraak. Nou daar was nooit Indiërs nie. As hulle kom, dan kruip hulle sy huis weg want hulle wil net goed verkoop. Want altyd van Durban af gekom of koop hulle Pineapples en Ja, appels. maar vertel, nou ry hulle agter op die lorry, skree hulle appels, pineappels. Kan jy nog so lekker praat soos? Nee. Hæ? Glad nie. Nee man, jy kan ek ja hoor. Skree gou as jy wil 'n appel verkoop. Gaan ek skree. Okay, praat 'n bietjie Indiën. Ek het nie gepraat nie. So- Ons praat nie Indiër. So jy het nou so Khoisan geraak, dat jy nie kan jy volstruis agtervolg. Ek is daarom nie 'n spoorsnyer nie. O. Ek is daarom nie, maar Mense, ons land is vol rykdom met wit mense, half wit mense, rooi mense, 'n Indiën, 'n Khoisan, 'n Xhosa, 'n Tswana, wie jy 'n halwe Jood, 'n halwe Pakistani, 'n halwe. Luister hier, kom ons geniet net ons land. Yes. En ons fight nie veldklere nie, maar kom ons fight die bose in Jesus naam. Pap en gospel is waar die tekkie die teerslaan, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. Kom en ons staan op in die naam van Jesus Christus. Here, elke vesting wat opgerig word teen U, word platgeslaan. Ons sê vir dank, Here, U sê dit wat ons deur ons vloei, Here. Dit wat U ons gee, Here Jesus. U gee dit vir ons. Hy wat in ons is groter as hy in die wêreld. Halleluja. Vader, ons staan hier. Ons eer U dat U naam hierso in hierdie huisgesin se lewens sal proklameer word. Vader, ons sê dat U die naam van Jesus, Here, dat die naam van Jesus sal skyn. Here, dat dit die naam is wat hier uit Lord, I call upon you today, Lord. Close this case, Lord. In the name of Yeshua HaMashiach. In the name of Yeshua HaMashiach. Close it. Close it. Lord, close it. Yes, Lord. Father, we pray that, as you said, that no weapon is formed against your children in the name of Jesus, our prosper, Father. Father, but we thank you that we are grounded in the name of Jesus and by the blood of Jesus, Father. Father, we come to you this morning because there's evil in the city this morning, Father. Father, we pray that every snare that the enemy has planned against the city, Father, that you will turn it around, Father, and let it backfire to them in the name of Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah. In the name of Jesus. Spreek het vandag in Jesus Dat jou familie sal verander van jou af, my vriend. Spreek het vandag in Jesus naam. Here, Vader, ons roep hierdie plek. hoor gou baie mooi. Ons vervloek die mense nie, maar ons kinders sterf nie meer nie. Dikhuise gaan nie so aangaan nie. Al die mag is vir Jesus gegee op die aarde en in die hemel. So, ons kinders sterf nie meer nie. Tik mense word in hulle spore gestop. Hulle kry grace, hulle kry mercy. God is verskriklik goed, maar God laat nie toe dat gemors word meer verder nie. As die government niks kan doen nie en die van die polisie, baie wonderlike polismanne, van hulle is korrup. In die naam van Jesus, Jesus tree in en Jesus doen 'n ding. Niemand anders nie. En as hulle haar koppe gou, sal hulle weet wanneer hulle eerste trane val in hierdie huis, want God gaan nie meer toelaat nie. Ons is 'n Christene in opmag. Ons is 'n Dawid en Goliat word nou gegooi. En ons gooi daai slingervel in die naam bo alle name, Jesus Christus. Draai net gou so. Ekskuus tog. Wat sê jy? Ons kom in die naam van Jesus. Kom in die naam van God. Ons kom in die naam van Jesus. Satan nie, want jy doen Satan se werk om tik te verkoop in Jesus naam. Jy's gebreek in Jesus naam. In die naam van die Here. Dit is wat baie mense sê. Jy sê God nie, jy sê dit die hele oordeel. Hoor gou mooi. Die wat tik verkoop is uit die hel uit van Satan af en God sal hulle stop. Hier loop 'n man wat tik gekoop het hier. Daar loop hy. Vandag dien hy die Here. Hy leer vir 'n pastoor. Hy het tik hier gekoop. Dankie Here, U maak toe in Jesus naam. As hy kom gou, ons gaan nie aan. En as jy dit nie verkoop nie, gaan jy lewe in oorvloed hê. Die keuse is nou vandag. Dit hoor gou, dis nie 'n vloek oor julle nie, dis julle keuse, verstaan jy? Ek as ek gaan een vrek, enige gaan doodgaan. Maar die verskil is, gaan jy by die Here wees of gaan jy by Satan wees? Wil jy daar wees? Ja. Moenie goed oor jouself roep wat jy nie sal weet nie. Ek gaan by die duiwel. Bid Johannes 8:32 dat jy die waarheid sal ken, die waarheid sal vry maak. Ons is lief vir julle, die Here seën julle. Bye bye julle. Bye bye. I'm standing here in Queenstown. We are busy touring through the country, South Africa, for 50,000 kilometers. And we do take over in the name of Jesus. We close drug smugglers' houses. We are busy taking over our country. And I ask Queenstown today, if you are a Christian, stop your laziness. Walk out on the street. Pull off the abortion posters. Pull it off in Jesus' name. Church, you cannot sit between your four walls and you sit and become lazy. You only pray, blessings, blessings. But the Lord says in Matthew 28 verse 19, go out, make disciples of all nations. Christians, you cannot sit. The Lord asked in Isaiah, who will go for me? And I ask you today, if you want to go for the Lord, put up your hand and say, heart, I will go, Lord. Become an evangelist. Become a missionary. Follow us on School of Fire and Roy Strauss on Facebook. But please go out. Take over your country in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Turn 180 degrees from you walk to the sin. Turn back to Jesus Christ. I was a sinner. I was a murderer. I tried to kill my own son and my wife. But then Jesus walked in. And I ask you now, turn to Jesus and take over South Africa. Maar ek wil vandag bietjie met julle praat oor 'n ding. Ag, almal het hom nou gepraat, almal het aangegaan en ja, en almal is reg ook. Ons het gesien wat ons president en sy afgevaardiges in die Withuis loop doen het. Dis mos nie die eerste teleurstelling wat ons het in die regering nie. Dis mos nie die eerste teleurstelling net wat ons in wit mense of swart mense het nie. Dis mos nie die eerste teleurstelling wat ons in politici het nie. Dit gaan mos ook nie die laaste een wees nie. Maar ek is eintlik dankbaar. Ek is eintlik dankbaar dat dit geshowcase is. Ek is eintlik so bly. Gister het ek op 'n call met iemand gepraat en ek het vir 'n oomblik, het ek laat die wêreld my insluk. Vir 'n oomblik het ek baie kwaad geraak. Vir 'n oomblik het ek hartseer geraak. Maar voor julle nou dink ek wil sommer net praat omdat ek praat is en ek wil kwaad raak omdat dit 'n rasse ding is. Dit is nie 'n rasse ding nie. Ek is lief vir almal. Ek is lief vir wit, swart, bruin, Indiër. Ek is lief vir die mense van hierdie land. Geen nie om wie hulle is nie. Ons het kriminele in hierdie land, ook van alle klere en alle rasse. Ons het goeie mense in hierdie land, ook van alle klere en alle rasse. So, maar ek is dankbaar aan die ander kant. Laat ons weer gesien het. Laat ons nie op perde en prinse kan staat maak nie, soos Psalm 146 vers 3 sê. Moenie op perde en prinse staat maak. Julle kan vir jou niks in die sak bring nie. Moenie op mense staat maak nie. Daar is een, sy naam is Jesus Christus, hy is die Seun van God. Hy is die een op wie ons moet staat maak. Hy is die verlosser, hy is die redder, hy is die geneesheer, hy is die voorsiener, hy is die een wat ons uit omstandighede uit gaan haal. En hoor gou hier, as ons God dien, moet ons God dien. Jy kan nie een voet in die wêreld staan en een voet by hom nie. Hy gaan jou uitspoeg. Hy sê as jy lou is, gaan jy uitgespuug word, uitgebraak word, uitgekots word, sê die verskillende vertalings. Ek wil vandag vir jou sê, moenie hierdie heilige God tart nie. As jy by hom wil wees, wees by hom. As jy nie by hom wil wees, sê jy is nie by hom nie. Moenie fronte voorhou, soos van hierdie partye. Ons is 'n Christenparty, stem vir ons. Jy is nie Christen nie, man. Eengeslag huwelike en aborsies pas nie by 'n Christen politieke party nie. Leuns pas nie by 'n politieke party nie. As jy met jou woorde speel, lieg jy. Maar dankie. Dankie dat die wêreld dit nou kon sien. Ons is so geneig om in die verkeerd vas te kyk en die kwaad te raak en die jammer vir mense te voel. Maar die positiewe ding is, die wêreld het nou gesien. Ek hoop jy slaap vanaand lekker. Ek hoop die Heilige Gees raak jou aan. En ek praat van die staatspresident af tot die laaste ou in ons land, my ingesluit. Kom ons doen 'n bietjie introspeksie. Kom ons gaan sit 'n bietjie voor die voete van die Here en ons hoor waar ons hoort. En ek gaan weer hierdie storie vertel, want ek het dit so baie gesê, want ons dink ons is heilig, ons dink ons is untouchable, ons dink ons velletjies gaan ons red. Ek wil vandag vir jou sê, ek het op 'n tyd in die tronk gesit. En ek sê, Here, wat wil U vir my sê? Hy sê, wie mag op my heilige berg klim om my aan te roep? En hy antwoord homself. Die wat rein is van hart en hande skoon van ongeregtigheid. En dadelik is ek op my perk en ek sê, Here, ek vergewe maklik. Ek is daai ou, ek vergewe maklik. As ek nou een ding van my kan sê, dan is dit ek vergewe maklik. Met die ander goed het ek 'n bietjie probleme. Maar, en die Here sê vir my, toe jy in die tronk was, toe jy nou gaan kos haal het, toe druk haar ou voor jou in en jy sê vir hom, luister hier, kom agter in die ry. Kry orde. Ek sê, Here, ons is mos in hierdie wêreld, ons moet mos teach, daar is mos orde in hierdie wêreld. En die Here sê vir my, ja, daar is. Maar toe jy hom sien, toe spreek jy hom nie aan as 'n mens nie, toe spreek jy hom aan as 'n bandiet. Hy sê, dis die verskil. Hoor gou wat ek vir jou sê. Daai klein verstellingkie in my hart sou gemaak het dat ek die hemel mis. Wat doen ek en jy vandag? Wat doen ek en jy vandag? 1200 babetjies word vandag weer vermoor, wettig in hospitale. Dis nie die backstreet abortions nie, dis die wettige aborsies. Politieke partye het hom ingestem. Politieke party wat daar gesit is deur ek en jy wat kiesers is. Ek en jy, as ek vir daai party gestem het, maak vandag 1200 babetjies dood. As jy vanmiddag jou hande was voor jy gaan eet, besef, jy het seker al 700 babatjies se bloed op jou hande teen middagtyd. Was dit ordentlik dat jy jouself nie jou kos besmet wat jy moet insluk nie? Vanaand voor jy uit die stort uitklim, maak seker jou hande is skoon. 1200 babatjies is dood, wettig. Kom ons maak hierdie ding persoonlik. Kom ons bring hom huis toe. Kom ons lieg nie soos Ramaphosa en Steenhuisen vir Trump nie, vir die wêreld nie. Kom ons kry 'n ruggraat. Jy is 'n man, man. Staan op soos 'n man. Jy staan 'n piepie mos. Kry 'n ruggraat. Groei een. As jy 'n verskil wil maak in jou lewe, as jy 'n verskil wil maak in hierdie wêreld, gaan nie maklik wees nie. Dit vat mans. Jy bly kosbaar. Jy is kosbaar. God het jou gemaak. As jy vir my hoe kwaad is vandag, jy's uitverkies deur God. Die vraag is, het jy hom uitverkies? Hy is lief vir jou. Die vraag is, het jy hom lief? Die feit is, hy wil jou in die hemel hê. Die vraag is, wil jy daar wees? Weet jy wat? Nou sê jy vir my, Jaco, hoe moet ek maak? Ek het soveel kere aangejaag. Ek het vir die partye oor gestem. Ek het vir hulle gekampijn. Ek het vir hulle plakate opgesit. Ja, daai plakate wat hulle 29.000 rand per student betaal het om kaal op foto's te staan vir een geslag huwelike. Ha, sis man. Weet jy wat? Ek het ook 'n kol. Ek het ook op 'n kol by so 'n party gedien. Maar toe kom hierdie een, sy naam is Jesus Christus. Hy sê in 1 Johannes 1 vers 9, bely julle sondes en ek is geregverdig om dit van jou weg te vat. En ek bely dit en ek laat staan dit en ek beweeg weg van hulle af. Ek wil niks meer met hulle te doen hê nie, want my God is heilig. Hy is nie 'n speelbal nie. En hy vergewe. So jy wat ook aan so 'n party behoort het, daar is 'n geleentheid. Gaan vra om vergifnis, bely dit en begin bid vir die babatjies wat doodgemaak word. Bid teen hierdie mense wat in een geslag huwelike is. Hulle wil ook vry wees. En leef heilig. Dis dit wat ons moet doen. Kom ons vat hierdie land oor. Take over in the name of Jesus. Take over in the name of Jesus. Take over in the name of Jesus. Ramaphosa, wat nie eers weet van die kruise in Mpumalanga nie. Weet jy wat? Vader van leuns, wie is hy? Wie is die vader van leuns? Maar ek gaan vir hom bid. Die Here het hom lief. En jy kan nou maar vir my kwaad wees as ek so praat. Ek gee ook vir hulle om, ek het hulle ook lief. Want ek weet, toe ek in die tronk was, het ek saam met twee moordenaars gelê. En ek het op 'n kol vir die Here gevra, Here, kan hierdie ouens regtig doen waarvoor hulle hier is? Is hulle in staat, hulle die mooiste harte? En die Here sê vir my, julle is gereeld om die mens aan te vat. Ek het die mens gemaak en die mens is goed. Maar julle sien nie die ding wat hom dryf nie. Julle sien nie die gees wat hom dryf nie. Want julle wil hom nie beklei nie, julle wil die man speel. Wanneer twee olifante beklei, dan word die gras vertrap. Wanneer twee politieke partye koppe stamp, dan kry die mense onderseer. As Amerika ons land nou koppe stamp, die twee olifante, ons gaan in die kortste end trek. En ek spreek nie dood oor ons land nie. Sekere goed is sommer net common sense. Baie van ons gaan dit maak, maar die arme mens gaan swaar kry. So bid vir ons, bid vir die land, bid vir mekaar. Moenie opgee nie, moenie negatief raak nie, moenie lelike goed spreek nie. Mag van lewe en dood lê in die tong. En ek is een wat myself moet aanspreek in my gedagtes. En ek het iemand wat my gisteraand gesê het, moenie hoop verloor nie. Baie dankie daarvoor.